Goeiedag, lieve vrienden, geliefdes en heren, broers en zusters. Baie hartelijk welkom bij hierdie geleentheid waar ons weer bij elkaar is. Voor ons studie rondom die kleed van gerechtigheid. Ons is vandaag reeds bij ons vierde lezing. En die lezing getiteld Sonder die kleed. Ons eerste lezing was die een oor vyeblare, die tweede ene, ontvang die kleed, nummer 1, die tweede, die derde lesing verlede keer, ontvang die kleed, nummer 3. Net om vir u te sê waar ons nou in die reeks is, want die een volg eindelijk op die ander. Vandag, sonder die kleed, sonder die kleed. Nou, vandag gaan ons een baie besondere gelykenis met mekaar hanteer. Gelykenis wat eintlik vir my ook vir 'n baie lang tyd in my lewe nie so duidelik was nie, maar 'n intensiewe studie van hierdie gelykenis bevat eintlik 'n baie belangrike boodskap. Weet jy, my broer en suster, eintlik 'n boodskap van lewe en dood. So ernstig is dit vandag. En daarom dink ek dis goed dat ons na hierdie gelykenis moet kyk. En miskien 'n dieper studie hiervan maak as wat ons nog ooit in ons lewe gemaak het. Want jy sien, wat ons dikwijls vergeet, is dat elke woord wat Jesus ooit geuiter het, gewig dra. En dat elke woord wat hy gesê het, eintlik geweeg en verstaan moet word. So die eerste vraag is, wat is 'n gelykenis? 'N gelykenis, natuurlijk, is 'n verhaal, dit is 'n story, wat jy vertel, ten einde iets te illustreer. Jy wil eintlik 'n boodskap oordra aan die ander persoon, maar jy doen dit via 'n story of 'n verhaal, 'n gelykenis. Nou, soos ek gesê het, elke sin van Jesus het betekenis. En daarom het elke sin in hierdie gelykenis betekenis. Want dit kom uit die mond van Jesus. En daarom sal ons na elke sin in hierdie gelykenis moet gaan kyk. Nou, dis eers dan wanneer ons nou die groot prent gaan kry van wat hier aangaan. Nou, want jy sal sien dat terwyl ons hierdie gelykenis bestudeer, beweeg Jesus eintlik met sy hoorders saam van 'n tydperk af voor sy dood tot by sy dood en dan ook die tydperk na sy dood, en selfs die tydperk na sy hemelvaart, en sy werk in die hemelse heiligdom. Jy sal sien hoe ontvou dit vir ons in hierdie gelykenis. Mag dit vir u tot groot seën dien, maar meer as dit, mag dit, omdat dit 'n saak van lewe en dood is, ook vir jou en vir my aan die einde, deel maak van hulle, wat die lewe gevind het. Nou, in die lig van wat ek so pas gesê het, is dit miskien goed, dat ons net eers hierdie gelykenis vinnig deurlees. Net om die geheel beeld van die totale gelykenis te kry, en dan kan ons terugkom, na elke bepaalde vers, ten einde dit in diepte te bestudeer. Vandag gaan ons werklik diep Bybelstudie doen. Kom ons begin om lees. Matteus 22 vers 1 tot 4 vereers. Kom ons lees. En Jesus het weer deur gelykenisse met hulle begin spreek en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n koning wat 'n bruilof vir sy seun berei het en sy diensknegte uitgestuur het om die genooides na die bruilof te roep en hulle wou nie kom nie. Weer het hy aan ander diensknegte uitgestuur met die boodskap, sê vir die genooides, kyk, my maaltyd is berei, het ek berei, my beeste en vetgemaakte vee is geslag en alles is gereed. Kom,
na die bruilof. Kom na die bruilof. Maar hulle het hulle daaraan nie gesteer nie en weggegaan, een na sy eie stuk land en een ander na sy handelszaak. En die oorigers het sy diensknegte gegryp en mishandel en doodgemaak. Toe die koning dit hoor, het hy kwaad geword en sy manskappe gestuur en daar die moordenaars omgebring en hulle stad aan die brand gesteek. Daarop sê hy vir sy diensknegte, die bruilof is wel gereed, maar die genooides was dit nie werd nie. Gaan dan op die kruispaaie en nooi almal wat julle mag vind na die bruilof. En daar die diensknegte het uitgegaan op die paaie en allemaal versamel wat hulle gevind het, slechtes, sowel as goeies, en die bruilofsaal het vol gaste geword. En toe die koning ingaan om na die gaste te kyk, sien hy daar iemand wat nie 'n bruilofskleed aan het nie. En hy sê vir hom, vriend, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed aan? En hy kon geen woord sê nie. Toe sê die koning vir sy dienaars, bind sy hande en voete, neem hom weg, werp hom in die buitenste duisternis. Daar sal geween wees en geknars van die tande, want baie is geroep, maar min uitverkies. Nou wat beteken dit alles, my broer en sister? Kom ons begin hierdie gelykenis ontleed, en ons doen dit vers vir vers. Kom ons begin by vers 1. Want ons sal moet by die begin begin en dan sal ons, soos gesê het, elkeen van hierdie verse moet ontleed en kyk wat is dit wat Jesus hier vir ons wil sê. Matteus 22 vers 1. En Jesus het weer deur gelykenisse met hulle begin spreek en gesê. Ons het reeds gesê, gelykenis. Gelykenis is met ander woorde die wyse waarop Jesus altyd gepraat het. Alles wat hy gesê het, het hy eintlik 'n storie vertel en met die mense in gelykenisse gepraat. Maar hy wou eintlik iets dieper vir hulle oordra in elke storie. 'N storie met 'n waarheid binne in daardie storie ingebou. So hier is 'n sentrale waarheid binne in hierdie gelykenis wat ons moet gaan soek. Maar om daar die sentrale waarheid te verstaan, moet die detail rondom die story in ag geneem word. Omdat selfs die kleinste detail en elke woord betekenis het om uiteindelik die volle waarheid raak te sien. Kom ons beweeg na vers 2 toe. Die koninkryk van die hemele is soos 'n koning wat 'n bruilof vir sy seun berei het. Nou, die koning, hier verteenwoordig natuurlik, God die Vader. En dit sal vir ons baie duidelik word soos wat ons verder studeer. God die Vader wat 'n bruilof reël vir sy seun. Die seun is met ander woorde niemand anders nie as Jesus Christus. Nou, as een mens op bruilof gaan hê, dan moet jy seker gaste hê. En as jy gaste wil hê, moet jy seker hulle uitnooi. Kom ons lees vers 3. En die diensknegte uitgestuur het om die genooides na die bruilof te roep. Maar hulle wou nie kom nie. Die genooides. Nou, die vraag is, wie is hierdie diensknegte wat God die Vader uitgestuur het om mense na die bruilofsmaal van sy seun te nooi? Hier staan hy het hulle uitgestuur. Nou, dan, ek dink daar is 3 moontlikhede waarin ons kan dink wie hierdie diensknegte kan wees. In Johannes 1 vers 6 en 7 staan daar, en daar was 'n man van God gestuur, wie sy naam Johannes was.
Hij is tot de getuienis gekomen om van die licht te getuigen, zodat allemaal daarom zou geloven. Daar was een man, wie zijn naam Johannes was, om van die licht te getuigen. Dit is natuurlijk Jezus. Maar daar is ook een tweede groep geweest. En Jezus het hierdie 12 uitgestuur en hulle bevel gegee en gesê, moet nie gaan op die pad naar die heidene nie, en moet nie ingaan in een stad van die Samaritane nie, maar gaan liever naar die verloren skape van die huis van Israël en gaan preek en sê, die koninkryk van die hemele het nabij gekom. So wie is hierdie tweede groep mense waarvan Jezus hier praat? Die disciples, die 12. Het staan daar duidelijk. Maar daar was ook een derde groep. Lukas 10 vers 1 vertel vir ons hulle. En na hierdie dinge het die Here weer 70 ander aangestel en hulle 2-2 voor hom uitgestuur na elke stad en plek waar hy sou kom. Weer hierdie woord uitgestuur. Een derde groep, die groep van 70. Met andere woorden, uit specifiek hulle aangesteld, Johannes die Doper, die disciples en die 70. Maar dat was een vierde groep. Een vierde groep. Matteus 22 vers 4. Weer het hy ander dienskrachte uitgestuur met die boodskap en sê, gaan sê vir die genooides, kyk, my maaltijd het ek berei, my beeste en vetgemaakte vee is geslag, alles is gereed, kom na die bruilof. Kom na die bruilof. Ander dienskrachte. Dis boon behalwe die 70. Nou, ons het aan die begin daarop gelet dat elke detail, my broer en sister, van die gelijkenis het eindelijk betekenis, en as het in sy context rondom die centrale boodskap staan, dan moet het in die context so gelees word. Nou die centrale boodskap in die gelijkenis is natuurlijk die bruiloftsmaal van die lam. Wanneer? Na sy wederkomst in die hemel, in die nieuwe Jerusalem, op die nieuwe aarde. So, hierdie vers 4 moet eindelijk nou in sy context geplaas word. My maaltijd het ek berei, my beeste en my vetgemaakte vee is geslag en alles is gereed. Waarna sou daai beeste wat geslag word verwys? Nou, een mens sal moet teruggryp daar na die heiligdom toe. Die tempeldiens. Wat het daar gebeur? Offerandes is daar gegee. En elkeen van die offers, die beeste of skape of lammekies of wat ook al daar geoffer is, het allemaal vooruitgewys na die lam van God wat een dag sou kom om geslag te word. Met andere woorde, die offerande van Jezus. Met andere woorde, in sy context gelees betekende dat Jezus hier by hierdie punt in die gelykenis reeds verwys na die tydperk nadat hy as lam geslag sou word. Met andere woorde, by hierdie punt in die gelykenis word daar verwys na die tydperk na Jezus reeds gesterf het. Let op Jesaja 53 vers 7. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpen was, en hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos een lam wat naar die slagplek gelei word, soos een skaap wat stom is voor sy skeerders, ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Hy het sy mond nie oopgemaak nie. Nou, as die gelykenis dus verwys na beeste en vee wat reeds geslag is, dan verwys dit eintlik na die dood van Jezus. En die vraag is eintlik nou, het die Here na Jezus se dood, is daar ook mense uitgestuur om mense na die bruiloftsmaal te nooi, na sy dood? Ja,
Maar hoe het hulle gereageer? Hoe het die Jode, want het was na hulle waar die uitnodiging gegaan het, hoe het hulle die tweede keer die boodskap gekry? Of die uitnodiging na die bruilofsmaal? Kom ons lees. Vers 5, weer het hy ander diensknegte uitgestuur met die boodskap, sê vir die genooides, kyk my maaltyd het ek berei, my beeste en vetgemaakte vee is geslag, en alles is gereed, kom na die bruilof. Hoor wat is hulle reaksie? Maar hulle het hulle daaraan nie gesteur nie en weggegaan, een na sy eie stuk land en die ander na sy handelsaak. En meer is dit, hoor wat doen hulle? En die oorige het sy diensknegte gegryp en mishandel en doodgemaak. Nou hierdie verwys met ander woorde na gebeure na die dood van Jesus wanneer die ander uitgestuur word. Kom ons lees wat staan daar in Matteus 23, 33 en 35. Eintlik Jesus wat profeteer en hy sê iets daar in Matteus 23 vers 33 en 34. Kyk, ek stuur profete en wyse manne en skrifgeleerdes na julle toe. Nou Lukas voeg by dat hy apostels sal stuur. En julle sal, dis hier nie daar, dis toekomstige tyd, julle sal sommige van hulle doodmaak en kruisig en sommige van hulle in julle sinagoges gesel en van die een stad na die ander vervolg. Nou, wie was hierdie profete en die wyse manne en die skrifgeleerdes wat Jesus na die Jode toegestuur het na sy dood? Wel, profete, mens kan aan twee ding, Stefanus word in Johannes, in Handelinge 15 word hy, saam met Silas ook een profeet genoem. Wie was die wyse manne wat gestuur is? Wel, hulle word ook beskrywe in Handelinge 6, kies 7 wyse manne, met ander woorde die diakens, hulle was die wyse manne. Wie was die apostels? Nou ja, ons weet wie die apostels was. Wie was die skrifgeleerdes? Dit was natuurlijk Saulus van Tarsus, wat Paulus geword het, waarvan geskrywe word dat hy aan die voete van die skrifgeleerde Gamaliel opgelei is. Kom ons luister weer na die tekst. Daarom kyk ek stuur profete en wyse manne. Profete. Dit was Stefanus en Silas. Wyse manne. Dit was die diakens. Skrifgeleerdes. Dit was Paulus. En dan ook die apostels. Sê Lukas. En julle sal sommige van hulle doodmaak en kruisig en sommige van hulle in julle sinagoges gesel en van die een stad nie aan na die ander een vervolg. Wie is gekruisig? Petrus is gekruisig. Wie is doodgemaak? Jakobus is doodgemaak. Kom ons lees. Handelinge 12 vers 1 en 2. En omtrent daardie tyd het koning Herodes sy hande geslaan aan sommige uit die gemeente om hulle kwaad aan te doen en het Jakobus, die broer van Johannes, met die swaard omgebring. Wie is gegeesel? Petrus, Silas, Johannes, Paulus. Hulle is allemaal gegeesel, met ander woorde geslaan met 'n sweep vol spykers. Hulle sal van stad tot stad vervolg word, sê Jesus. Wie was dit? Saulus van Tarsus. Nadat hy Paulus geword het, na sy bekering, hoe hy van stad tot stad vervolg is. Met ander woorde, hier in die gelykenis word daar verwys na die diensknegte wat uitgestuur is na die dood van Christus.
Het jy nou opgelet hoe ons nou al tot hiertoe deur die gelykenis beweeg het? Van die diensknegte voor die dood van Christus, tot by die dood van Christus, en ook tot na die dood van Christus. Toe een nieuwe uitnodiging na Israel gegaan het, nog steeds Israel, nog steeds die Jode, om wat? Om na die bruiloft van die Seun toe te kom. Maar nou sê die Bybel, hulle het die boodskap verwerp. Hulle het die uitnodiging verwerp. Hulle het selfs die diensknegte vervolg, gegeesel, doodgemaak. Wat was die koningse reaksie in die gelykenis? Toe die koning dit hoor, het hy kwaad geword. Maar wie verteenwoordig die koning? Dis natuurlijk God die Vader. Wat doen hy? En sy manskappe gestuur en daar die moordenaars omgebring en hulle stad aan die brand gesteek. Nou, watter gebeurtenis voorspel Jesus nou in hierdie gelykenis? Hulle stad aan die brand gesteek. Die vernietiging van Jerusalem in die jaar 70 na Christus. Ons lees daarvan in Lukas 19. En toe hy nabij kom in die stad sien, het hy daarover geween en gesê, as jy toch maar geweet het, ja ook, in hierdie dag van jou die dinge wat tot jou vrede dien, maar nou is het vir jou oë bedek, want daar sal daar oor jou kom, dat jou vijande een skans rondom jou sal opwerp en jou omsingel en jou van alle kante insluit, en hulle sal jou en jou kinders in jou teen die grond verpletter, en hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie. En dan gee ook die rede, en gee ook die rede hoekom dit so is, omdat jy die gunstige tyd toe God jou besoek het, nie opgemerk het. So, my broer en suster, tot hier het ons in die gelykenis gesien, die uitnodiging na die bruiloft is eers aan die kinders van Israel gegee. Deur Godse diensknegte, ook na sy dood, die profete, die apostels, die skrifgeleerdes, maar die Jode het dit verwerp. En dan neem die gelykenis ons tot by die vernietiging van Jerusalem in 70 na Christus. Nou wat doen die Vader nou? Wat doen die Vader nou? Kom ons lees verder in die gelykenis, vers 8. Daarop sê hy vir sy diensknegte, die bruiloft is wel gereed, maar die genooides was dit nie werd nie. Die genooides was dit nie werd nie. Nou, hierdie woord was dit nie werd nie. Dit is 'n baie belangrike woord. Was dit nie waardig nie. Dit is 'n beter Afrikaanse woord. Dit was, hulle was dit nie waardig nie. Nou, let op hoe Matteus 10 vers 5 en 6 vir ons verduidelik wat hierdie woord beteken. Matteus 10, 5 en 6. Jesus het die 12 uitgestuur en hulle bevel gegee en gesê, moenie gaan op die pad na die heidene nie. En moenie ingaan in 'n stad van die Samaritane nie. Maar gaan liever na die verlore skape van die huis van Israel. So nou wie toe gaan hierdie tweede uitnodiging? Nie na die heidene toe nie. Nie na die Samaritane toe nie. Maar na die huis van Israel. En in watter stad of dorp julle ook al mag ingaan, dis natuurlijk in Israel, let op wat julle moet doen, ondersoek wie daarin waardig is, en bly daar totdat julle vertrek. En as julle die huis ingaan, groet dit, en as die huis dit waardig is, laat julle vrede daarop kom. Maar as het nie waardig is nie, met ander woorde, as hulle die boodskap van die bruiloft van die Seun nie aanvaar nie, laat julle vrede na julle terugkeer. Laat julle vrede na julle terugkeer, met ander woorde, as hulle dit nie aanvaar nie.
En as iemand julle nie ontvang nie en na julle woorde nie luister nie, gaan uit daardie huis of daardie stad uit, skud die stof van julle voete af. Voorwaar ek sê vir julle, dit sal vir die land van Sodom en Gomorra verdraagliker wees in die oordeelsdag as vir daardie stad. Het jy opgelet na hierdie woord, hoe belangrik die woord waardig is, en dat hulle was dit nie waardig nie. Wie? Die huis van Israel was dit nie waardig. En dan kom jy by die volgende gedeelte in die gelykenis. Hy het reeds 2 uitnodigings gestuur, albei daardie uitnodigings was na die huis van Israel. Nou kom ons by die derde uitnodiging, in vers 9. Gaan dan op die kruispaaie en nooi almal wat julle mag vind na die bruilof. Op die kruispaaie. Nou hierdie woord kruispaaie is dieselfde woord as wat daar in vers 5 eintlik gebruik word van hoofstuk 10. Dis die pad na die heidene. Moenie op die pad na die heidene toe gaan nie. Pad na die heidene. Gaan dan op die kruispaaie en nooi almal wat julle mag vind na die bruilof. So waarheen gaan die boodskap van die evangelie nou? Nou gaan die uitnodiging na die heidene toe. Nou gaan hierdie uitnodiging na elke taal, elke nasie, elke volk. Nou hier is nou 'n belangrike vraag. Het die bruilof op hierdie punt alreeds plaasgevind? Nee. Kom ons tel die vraag anders. Het die bruilof reeds plaasgevind toe die eerste uitnodiging uitgegaan het? Toe Johannes en die disippels en die apostels daai boodskap gedra het? Nee. Het die bruilof reeds plaasgevind toe die tweede uitnodiging uitgegaan het, na die verlore skape van Israel toe? Nee. Het die bruilof al plaasgevind toe die boodskap na elke taal en nasie en volk gegaan het? Nee. Let op, die bruilof het nog nie plaasgevind nie. Nou, kom ons beweeg na Matteus 8 toe, waar Jesus eintlik gedurende sy bediening reeds oor hierdie boodskap gepraat het, wat na die heidene toe sou gaan. Matteus 8 vers 11 en 12. Maar ek sê vir julle, dat baie sal kom van die ooste en die weste, verwysend na die heidene, en saam met Abraham en Isaac en Jakob sal aansit in die koninkryk van die hemele. Maar, die wat eerste genooi was, die kinders van die koninkryk, wie sal het wees? Hulle na wie die twee uitnodigings gegaan het, sal uitgedry word in die buiterste duisternis. Daar sal geween wees en gekners van die tande. Nou, Lukas 12 het vir ons die parallel van hierdie gedeelte in Matteus 8, miskien moet ons dit ook lees. En onderwyl hy geleer het en op reis was na Jerusalem, het hy stede en dorpe deurgegaan. Toe sê iemand vir hom, Here, is die wat gered word min? En hy antwoord hulle, stry hard om in te gaan deur die nou poort, want ek sê vir julle, baie sal probeer om in te gaan, maar sal nie in staat wees nie. Wanneer die eienaar van die huis opgestaan en die deur gesluit het, en julle begin buite kan staan en aan die deur te klop en te sê, Here, Here, maak vir ons oop, sal hy antwoord en vir julle sê, ek ken julle nie waar julle vandaan is nie. En van wie praat hy hier? Van wie praat hy hier so? Lees verder in vers 26. Dan sal julle begin sê, ons het in u teenwoordigheid geëet en gedrink. Wie was hulle wat in sy teenwoordigheid geëet en gedrink het? Die Joodse nasie, Israel. En u het op ons strate geleer. En hy sal sê,
Ek sê vir julle, ek ken julle nie waar julle vandaan is nie. Gaan weg van my julle al julle werkers van ongeregtigheid. Daar sal geween wees en gekners van die tande, wanneer julle Abraham en Isaac en Jacob en al die profete in die koninkryk van God sal sien, maar julle self uitgedryf buitentoe. En dan praat hy van die heidene, en hulle sal kom van oos en wes en van noord en suid, en aansit in die koninkryk van God, en daar is laastes wat eerste sal wees. So, na wie toe gaan hier die laaste boodskap? Na die heidene, my broer en suster. En daar is eerstes wat laaste sal wees. Wie het die boodskap eerste gekry? Die Joodse nasie. So, na wie gaan die laaste boodskap? Na die heidene. Na die heidene. Daarom sê ek vir julle, die koninkryk van God sal van julle weggeneem en aan die volk gegee word wat die vrugte daarvan sal dra. So Jesus het hulle eindelijk gewaarsku vir die Jode. Die Griekse woord wat hier gebruik word vir volk is die woord ethnos, ethnos, wat eindelijk heiden beteken, aan een volk, een ander volk gegee word. Paulus en Barnabas het ook met die Jode gesels en met hulle gepraat. Hoor wat sê Paulus en Barnabas vir die Jode met betrekking tot die feit dat hulle eerst die boodskap gekry het. Handelinge 13:46. Maar Paulus en Barnabas het vry uitgespreek en gesê, dit was noodzakelijk dat die woord van God aan julle eerst verkondig moes word, aangesien julle dit echter nou verwerp het en julle self die ewige lewe nie waardig ag nie. Kyk, ons wend ons nou tot die heidene. Daar is hulle woord ethnos wat Jesus gebruik het. Ons keer ons nou tot die heidene, want so het die Here aan ons bevel gegee. Ek het u lig van die nasies, die heidene gemaakt, sodat u tot redding sal wees, tot aan die einde van die aarde. Nou, Handelinge 28:28 stel het nog duideliker, laat dit dan aan julle bekend wees, dat die heil van God aan die heidene gestuur is, en hulle sal luister. Hulle sal luister. So, omdat die eerste twee uitnodigings verwerp is, gaan die uitnodiging nou na die heidene, na alle volke. Let nou op vers 10. Op vers 10, ons is terug by ons gelykenis. En daar die diensknegte het uitgegaan op die paaie en almal versamel wat hulle gevind het, slegtes sowel as goeies, en die bruilofsaal het vol gaste geword. Die vraag weer, het die bruilof reeds plaasgevind? Nee. Vind die bruilof plaas terwyl mense uit alle volke, tale en nasies versamel word? Nee, die bruilof het nog nie plaasgevind. Want hou jy, daar is ook 'n ander gelykenis van Jesus wat eintlik hierdie selfde gedagte ten grondslag het. Hoor wat sê Jesus in Matteus 13 as hy praat van die visnette. Verder is die koninkryk van die hemel soos 'n net wat in die see gegooi word en van elke soort by mekaar bring. En as dit vol word, trek hulle dit op die strand uit en gaan sit en maak die goeies in bakke by mekaar, maar gooi die slegtes weg. Nou, waarna verwys hierdie nette wat uitgegooi word? Dit verwys na die verkondiging van die evangelie. Het Jesus nie vir hulle gesê, kyk, ek sal julle vissers van mense maak nie? Met ander woorde, om die net in te gooi, beteken om die evangelie te verkondig, en mense uit te nooi, en dan, wie dan aanvaar net die goeie mense die uitnodiging? Is dit wat gebeur? Is dit hoe dit werk? Nee, geliefde, almal, die goeie en die slegte, word genooi.
van albei hierdie groepe neem hierdie uitnodiging aan. Nou, hoe weet ons wie die goeie of die slegte is? Daar sal 'n oordeel daaroor gevel moet word. Anders gaan jy nie weet nie. Matteus 13 gee vir ons 'n ander antwoord. So sal dit wees in die volleinding van die wêreld. Vers 49, die engele sal uitgaan en die slegte mense onder die regverdiges af uitskei en hulle in die vuur oontgooi. Daar sal geween wees en gekners van die tande. Nou kom ons eintlik by die kritiese van hierdie gelykenis. Dit wat ek ook vir baie jare in my lewe eintlik nie mooi begryp en verstaan het nie. Hoe is dit moontlik? Toe kom die koning, toe die koning ingaan om na die gaste te kyk, toe sien hy daar iemand wat nie 'n bruilofskleed aan het nie. Hy kom in, die koning, om na die gaste te kyk. Kyk. Hierdie woord kyk, die koning het ingegaan om na die gaste te kyk, het in die oorspronklike Grieks eintlik 'n baie besondere betekenis. Dit beteken nie dat hy net daar ingestap en sy oë so oor die gaste gegooi en so vinnig oor die gaste gekyk nie. Nee, die oorspronklike Griekse betekenis is hy het ingekom en hy het met 'n bepaalde doel gekyk. Hy het kom ondersoek instel, hy het beoordeel, hy het intensief nagevors. Hy het kom bepaal, hy het kom seker maak, hy het kom oordeel. 'n Deeglike, intensiewe, statige, algehele, volledige, indringende ondersoek. En as hy die gaste ondersoek, is dit al die gaste? Ja. Sien hy 'n sekere individu wat nie 'n bruilofskleed aan het. Nou wat sou hierdie bruilofskleed verteenwoordig? Nou my broer en suster, ons het reeds 3 studies gehad, saam met mekaar. Om te besef dat dit die kleed van Jesus se geregtigheid verteenwoordig, wat ons naaktheid bedek. Maar ons het ook gesien dat ons in die geloof kom, dat ons met berou kom, dat ons met belydenis kom, dat ons daardie geregtigheid toegereken word, maar dat ons dit ook toebedeel word en ons lewe verander en sy lewe begin reflekteer in ons lewe. Dit was ons laaste lesing. En daardie lewe, daai lewe sal reflekteer of jou geloof eg is of nie. Met ander woorde, as 'n mens mooi daaroor dink, die gaste by die saal is eintlik al diegene wat voorgee dat hulle God dien. Maar nie almal wat voorgee dat hulle Christen is, is Christene nie. Het hierdie man voorgegee dat hy 'n bruilofsgas was? Ja. So voordat die finale beloning gegee word, moet daar besluit word wie geskik is om die erfenis van die regverdiges te deel. En hierdie besluit moet gemaak word voordat Christus die tweede keer met die wolke van die hemel kom. Want wanneer hy kom, is sy loon by hom, sê Openbaring 22. Om elkeen te vergeld soos wat sy werk sal wees. Nou, as dit dan so is, dan is dit net logies dat as hy kom en sy loon is by hom, dan moes die oordeel mos nou
voor daar die punt, voor die wederkomst plaasgevind het. En daarom is het eigenlijk zo vreemd om zoveel christenen te horen wat sê, ons gaan niet door een oordeel gaan nie. Het is net die goddeloze wat daar die oordeel gaan gaan. Maar die Bijbel is eigenlijk baie duidelijk, my broer en zuster, dat elkeen voor die rechterstoel gaan verskyn, om te zien of hij daar die kleed aan het. 2 Korintiërs 5 vers 10. Want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvangen wat hij door die lichaam verrig het, volgens wat hij gedoen het, of dit goed is of kwaad. En dan sê Openbaring 22:12, kyk, ek kom gauw, my loon is by my, om elkeen te vergeld, soos sy werk sal wees. Soos sy werk sal wees. Met andere woorden, jou werke gaan wys, jou werke gaan wys of jou bekering ware bekering was. Ons werke gaan wys of ons die kleed van geregtigheid aan het, want as ons dit werkelijk aan het, dan sal ons levens verander. Want nie elkeen wat sê dat hy 'n Christen is, is inderdaad een. Onthou jy die tekst waar Jesus die onderskeid glas helder trek? Misschien moet ons dit lees. Matteus 7:21. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie. Maar hy wat die wil doen, dis 'n werk, wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Dis om gehoorzaam te wees. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duivels uitgedrywe en in u naam baie kragtig gedoen nie. En dan sal ek aan julle sê, ek het julle nooit geken nie. Ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. In die oorspronklike staan daar eintlik julle wat my wet nie hou nie. Gaan weg van my. Hoor wat sê Paulus, want sulke mense is valse apostels, bedrieglike arbeiders, wat hulle self verander in apostels van Christus. En dan sê hy, en geen wonder nie, want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. En dan staan daar ook, en dit is niks besonders, wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie. Maar hulle einde sal wees, volgens hulle werke. Hoor wat sê Jesus self, want uit jou woorde sal jy geregverdig word, uit jou woorde sal jy veroordeel word. En dan staan daar in Prediker 12:14, want God sal elke werk bring in die gerug wat kom oor al die verborge dinge, goed of sleg. Onthou jy daai gelykenis van die onkruid, van die korring en die onkruid wat saam groei tot die einde toe? Want uit die gelykenis van die 5 verstandige en die 5 dwaase maagde, het die 5 onverstandige maagde hulle self as gelowiges gesien, as deel van Godse kinders, as deel van Godse eindtyd kerk wat wacht vir sy wederkomst? Ja. Het hulle lampe gehad? Ja. Het hulle olie binne daar die lampe gehad? Ja. En hulle het voorgegee dat hulle volgelinge is wat saam wag vir die wederkomst, dat hulle deel is van hierdie bruilof wat gaan plaasvind, en hulle wag vir die bruidegom om te kom. Maar hulle was valse volgelinge, omdat hulle nie ekstra olie by hulle gehad het. Daar die ekstra olie wat die kleed van geregtigheid van Christus gevra het. Hulle lewe, hulle dade het nie gewys dat dit eg was nie. En uiteindelik is daar ook vir hulle gesê, ek ken julle nie. Nou, dit beteken
Met andere woorden, dat terwijl mensen nog op die aarde is, en op die aarde woon, en voortgaan en werk, die onderzoekende oordeel in die hemel hoewe plaasvind. Die levens van al sy beweerde volgelinge word door God onderzoek. Allemaal wordt onderzoek volgens die boeken wat in die hemel staan en volgens hulle levens en elkeen se lotsbestemming wordt eindelijk daar beslis. Ons karakters word geopenbaar door wat ons doen. Ons werke toon of ons geloof echt is. Hierdie man wordt gevind sonder een bruiloftskleed in die bruiloftsaal. Nou, praat hierdie nou van iets wat gebeur nadat Jezus gekomen het. Het die bruiloft nou reeds begin in die hemel, en nou kom Jezus daarin en hy kyk rond en hier sien hy iemand en hy sê vir hom, jong, wat maak jy hier, hoe het jy hier ingekom? Is dit wat hier gesê word? Nee, natuurlijk nie. Nee, wanneer Jezus weerkom, gaan hy sy getrouwe volgelinge saam met hom huis toe vat. Wat in die gelykenis met ander woorde beteken, dat die beoordeling van die gaste plaasvind voordat Jezus kom. Met ander woorde, plaasvind in die hemel, en as hy kom, kom hy terug met sy loon. Dis wat Openbaring 22 vir ons sê, kyk, ek kom gauw, my loon is by my, om elkeen te vergeld, soos sy werk sal wees. Die oordeel is afgehandel. Nou, as die oordeel dan gaan plaasvind, voordat Jezus teruggaan, gaan kom. Hoe gaan dit dan gebeur? Want as hy terugkom, en jy en ek lewe terwyl daar die gebeurtenis plaasvind, beteken dit ons dat ons oordeel reeds plaasgevind het. Is dit nie? Ja. Dit beteken dat die onderzoekende oordeel eintlik in, jou en my oordeel eintlik in absentia gaan plaasvind. Lichamelik gaan ek hier op die aarde wees. Maar in die hemel is daar een rekord. Een rekord wat gehou word van my karakter. Die Bybel praat van die boek van die lewe. Hy praat van die boek van die werke. Hy praat van die boek van getuienis of herinneringe. Die boek van die werke waarin die verkeerde dade van mense opgeteken word. Die boek van die herinnering waarin ook jou goeie dade opgeteken word, hoe daar die boeke lyk en hoe dit verteenwoordig word, word nie van ons gesê nie, maar dat daar wel so 'n rekord gehou gaan word, en dan word daar gepraat van hulle, wie se name in die boek van die lewe is. In die boek van die lewe. En uiteindelik is dit die boek wat gaan tel. Maar vir sommige, wie sy name nie in die boek van die lewe staan nie, is daar net een boek waarop hulle geoordeel kan word. En dit is die boek van die werke, volgens hulle werke. Maar vir die kind van God, is dit iets heel anders. Sy kan rustig wees, terwyl hy lewe, of sy lewe hier op aarde, al moet ons weet dat die oordeel voor die komst van Jezus reeds gaan plaasvind. Want as jy in hom is en as jy sy kleed aangetrek het en as jy in hom glo en as jy jou hart en jou lewe vir hom gegee het en hy daar die hartoortplanting by jou gedoen, my broer en suster, dan staan hy, en dit het ons verlede keer gesien, staan hy in hierdie oordeel as jou advokaat in jou plek, wanneer jou oordeel die dag in die hemel moet plaasvind. En dink daaraan.
Wie gaan die rechter wees? Jesus. Wie gaan jou advocaat wees? Jesus. En? Wie gaan in jou plek daar kom staan? Jesus. Want jij het hom aanvaar als jou verlosser, jou zaligmaker. Jy het die kleed van gerechtigheid, wat hij vir jou aangebied het, het jy aanvaar en jy het een pad van gehoorzaamheid saam met hom hier op aarde probeer stap. Dit beteken nie dat jy sonder sonde was nie, dit beteken nie dat jy nooit een gebod oortreed nie, dit beteken net dat jy een verhouding met hom het, een verhouding met jou verlosser, wat sterk genoeg is op grond van sy gerechtigheid, op grond van sy bloed, dat jy daar kan staan, en hy eindelijk jou advocaat en in jou plek daar kan staan. Hy sê vir my, kan jy jou hofzaak verloor, waar jou rechter en jou advocaat diezelfde persoon is, en waar hy ook nog in jou plek in die beskuldigde bank kom staan, omdat hy vir jou aan die kruis gesterf het. Kan jy so hofzaak verloor? Daar is nie een manier nie. Daarom, solank as wat ek my oë op myself en op my eie lewe gaan hou, zolang is daar geen manier waarop ek gered kan word. Maar zolang is wat ek my oog hou op Jesus Christus, sy versoening, sy kruis, sy bloed, sy gerechtigheid, sy kleed, is daar geen manier waarop jy, my broer en sister, my lieve jong mens, verloren kan gaan nie. Daar is geen manier. Hier die individu se naam was ook daar. Hy het Jesus Christus bely, maar toe die boek van sy lewe ondersoek word, is daar gevind dat sy bekering eintlik valse bekering was. Dat sy berou eintlik net jammerte was oor die gevolge van sy dade en dat sy belydenis skyn heilig was, eintlik net om ander te beïndruk. Hoor jy nou op hierdie oomblik wat hierdie gelykenis eintlik vir ons sê? Vind die bruilof plaas voordat al die gaste in die bruilofsaal is? Nee. Vind die oordeel plaas wanneer daar die gaste al vergader word vir die saal? Ja. En wanneer die oordeel verby is, vind die bruilof plaas, want al Jesus se opregte kinders en volgelinge is nou vergader nadat hy hulle kom haal het, het hulle gevat en dan is die bruilofsaal vol van sy gaste. Kyk, ons vind net gauw weer, hier is die kritische vraag, hier is die kritische tekst, en hy sê vir hom, vriend, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed aan? En hy kon geen woord sê nie. Nou, het hierdie man in die hemel ingesluip? Nee. Is hy op die aarde wanneer dit gebeur? Ja. Maar die rekord van sy lewe is in die hemel, en dit word daar beoordeel. Is dit 'n ondersoekende oordeel voor die tweede koms van Jesus? Ja. Vind dit in die hemel plaas waar die rekord van elkeen se lewe is? Ja. Al Jesus se genooides is daar, elkeen word ondersoek, die oordeel is afgehandel, en nou kom hy en hy kom haal sy bruid en die bruilofsmaal begin. Hoe het hierdie man gereageer? Hy kon geen woord sê nie. Wat het hy waarskynlik gesê in sy hart? Wat wou hy eintlik sê? Here, my vlees is swak. Here, my ouers het my die verkeerde voorbeeld gestel. Here, as dit net nie vir die vrou van my was nie, as dit net nie vir die Satan was nie. Die Satanse versoekinge was net sterk vir my. As ek net 'n ander man gehad het. Jy sien al hierdie verskonings gaan nou nie meer help nie. Want jy sien, mense kan op hierdie oomblik verskonings maak vir hulle karaktergebreke.
maar op daardie dag gaan daar geen verskoning aangebied word. Hoekom nie? Luister mooi. Hoekom nie? Want hier kom ons eindelijk by die kruks van die gelykenis, my liewe broer en suster. Hoekom kon hierdie man niks sê nie? Hier is die rede. En ek het dit ook nie besef nie. En daardie dag was dit die gebruik dat die een wat die huwelik aangebied het, in hierdie geval dan nou die koning, aan elke gas een kleed saam met die uitnodiging gegee het. Nou hierdie kleed was gewone bedekkings wat allemaal dieselfde gelyk het. Al die gaste het het gedra. En op hierdie wyse was status en rykdom en posisie en gesag eintlik toegemaak. En allemaal by die fees kon as gelykes met mekaar meng. Dis wat daar staan. Met ander woorde, wat het hier gebeur? Want Jesus sê in Openbaring 19:18, aan haar is gegee om bekleed te wees met rein, blink, fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe die koning die saal inkom, toe merk hy op dat daar is iemand duidelik wat uitstaan, wat nie hierdie bruiloftskleed aan het nie. En hy vraag vir hom, hoe het jy hier ingekom? Hoe kun jy hier ingekom? Hy sê vir hom, vriend, hoe het jy hier ingekom sonder een bruiloftskleed aan? Eindelijk een ander vertaling of een beter vertaling so eindelijk gewees het, hoekom dra jy nie die bruiloftskleed wat vir jou voorsien is, toe jy jou uitnodiging ontvang het nie? Hoekom het jy dit nie aan nie? Hy was nie reg geklee vir die bruiloft. Inteendeel, hy het dit eintlik geweier. Hy die kleed wat saam met sy uitnodiging gekom het, het hy geweier. En daarom kon hy geen woord sê nie. Dis waarom hy geen verskoning gehad het nie, want daar was 'n kleed om aangebied. Dit was nie net dat hy sonder 'n kleed daar was nie, dit was dat hy as prins met opset sonder 'n kleed daar was. Hy het bloot geweier om die kleed wat hom gegee is aan te trek. En dit is die hart van hierdie gelykenis. Hy wou die eer hê om aan daardie tafel te sit, maar hy wou nie doen wat die voorwaardes van die koning was om aan daai tafel te sit nie. In Johannes, ek dink is Johannes 3 vers 36 sê, hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe. Maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, en die toorn van God sal op hom bly. Hy wil aan die tafel sit, maar hy wil nie gehoorsaam wees aan die koning van daardie tafel. Ek hoop u oog gaan ook oop, soos wat myne oop gegaan het. Nou, wat beteken dit nou dat iemand sy naam in die boek van die lewe staan en daar die persoon sy optrede kan maak dat sy of haar deur sy dade veroorsaak dat hulle naam uit die boek van die lewe verwyder word? Is dit wat dit beteken? Ja, ongelukkig is dit wat dit beteken. Daar is 'n ander gelykenis wat hierdie saak eintlik baie duidelik maak. Dat as iemand sy werke en lewe aantoon, dat sy bekering en berou vals was, en dat sy trane eintlik net krokodiltrane was, sy vergifnis teruggetrek kan word. Waar lees ons dit? Kom ons lees dit vinnig. Matteus 18:23-24. Daarom word die koninkryk is weer 'n gelykenis. Van die hemel vergelyk met 'n sekere koning, dis God, wat met sy diensknegte, dis ons, wou afreken, dis eintlik die oordeel.
En toe hy begin afreken, word daar een naam toe gebring, met ander woorde, hy het nie vrywillig gekom nie, hy is gebring, wat 10.000 talente skuldig was. Nou, dit was een baie groot bedrag, dat hierdie man eintlik dit nooit sou kon terugbetaal nie. Neers in sy hele lewe nie, het was een onbetaalbare skuld, soos wat ons ook eintlik een onbetaalbare skuld voor God het. En omdat hy nie kon betaal nie, gee sy Heer bevel dat hy verkoop moet word, en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, en dat het betaal moet word. Was dit 'n uitspraak van sy straf? Ja. Maar toe val die dienskneg neer en hy buig voor hom en hy sê, Heer, wees my lankmoedig, asseblief met my, en ek sal u alles betaal. Kon hy regtig betaal? Natuurlik nie. Natuurlik nie. En die Heer van daardie dienskneg het hom innig jammer vir hom gevoel. Dit verwys na Godse liefde in hierdie gelykenis, Godse genade, en hom losgemaak en hom sy skuld, al sy skuld, kwytgeskeld. Is dit wat Jesus met ons skuld gedoen het? Ja, precies dit. En dit het gelyk asof hierdie man werklik berou het en tot inkeer gekom het. Hy het dit selfs bely, het hy nie? En hy het selfs die gewilligheid gehad om dit te betaal. Hy sê, ek sal betaal, al kan ek het nie betaal nie, ek sal het betaal, wees my net genadig, asseblief. Moenie die skuld van my eis nie. Met ander woorde, op die oog af, lyk dit vir ons asof hierdie man veilig is. Sy skuld is hom vergewe, al sy skuld is hom vergewe. Dis hoe dit lyk. Maar is dit wat het is? Maar toe daar die dienskneg uitgaan en een van sy mededienskneggte vind wat hom 100 penning skuldig is. Dit was omtrent gelykstaande aan omtrent 100 dae sy werk, met ander woorde 'n terugbetaalbare skuld wat terugbetaal kon word. Al het hy dit in paaiemente moes terugbetaal. Het hy hom aan die keel gegryp en gesê, betaal my wat jy my skuld. Betaal wat jy my skuld. Met ander woorde, sy werke het gewys, het sy werke gewys, is die vraag, het sy werke gewys, nadat sy skuld vergewe was, of kwytgeskeld was, het sy werke gewys, dat hy oprecht dankbaar was, vir die groot som skuld, wat hom pas vergewe is, nee, vergewe ons, soos wat ons skuldenaars vergewe, as jy nie vergewe nie, dan sal jy ook nie vergewe word nie. Soos wat jy vergewe. Hoe was hierdie man vergewe? Volledig. Volledig vergewe. Sy mededienskneg val toe voor sy voete neer en hy smeek hom en hy sê, wees lankmoedig met my en ek sal jou alles betaal. Wat hy waarskynlik sou kon gedoen het, al moes hy dit in paaiemente terugbetaal. En hy wou nie, maar het gegaan en hom in die gevangenis gewerp, totdat sy skuld, hy al sy skuld sou betaal het. Het hierdie man die karakter van die koning openbaar? Nee. Hy was jammer oor die gevolge van sy dade, dat al sy goed verkoop sal moet word. Maar hy was nie jammer oor sy daad self nie. En ons het in die vorige lesing juist daarna gekyk. Hy was net jammer oor die gevolge van dit wat hy gedoen het, of die gevolge wat het mag hê vir hom en vir ander, vir sy familie of wie ook al. Maar hy was nie jammer oor die daad self nie, en dat hy teenoor God self gesondig het. En dan gaan hy aan, en daarop roep sy Heer om en sê vir hom, jou slegte dienskneg, al daar die skuld het ek jou kwytgeskeld, omdat jy my gesmeek het. Soos wat ons ook maar smeek en vra vir die Heere se genade, moes jy nie jou mededienskneg ook barmhartig wees, soos ek jou ook barmhartig gewees het nie. En sy Heer het hom in toren oorgegee aan die pynigers, totdat hy so betaal het, alles wat hy hom skuldig was,
So sal ook my hemelse Vader aan julle doen as julle nie elkeen sy broer van harte sy oortredinge vergewe nie. Was hierdie individu vergewe? Ja. Ja. 'N groot skuld is hom kwytgeskeld. Maar toe daar vasgestel word hoe hy sy medebroer behandel en hom nie wou vergewe nie, wat het met sy aanvanklike skuld kwytskelding gebeur? Die feit dat hy vergewe is, wat het daarmee gebeur? Dit is teruggetrek. Dit is teruggetrek. Met ander woorde, dit was sy optrede teenoor sy naaste wat gewys het of sy berou en sy belydenis en sy bekering eg was in die kwytskelding van sy eie groot skuld. Kry jy die prentjie, my liewe vriend, vriendin? Dis die lewe wat beoordeel word. Dit beteken nie dat jou werke jou gaan red nie. Dit gaan net beteken dat jou werke gaan wys of jy gered is. Dit bly altyd nog steeds Jesus se geregtigheid. Jy sien, Jesus se toegerekende geregtigheid wat plaasvervangend ons volle skuld dra, word ook aan ons toebedeel en sy karakter word in ons lewe weerspeel. En dis waarom Paulus gesê het, ek leef nie meer nie. Wat het hy bedoel? Het eintlik bedoel, daardie eie ek, daardie eie ek binne in my wat my lewe tot hiertoe beheer en bestuur het en gereël het, daardie ek is dood. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En toe sê die koning vir sy dienaars, dis die engele, bind sy hande, sy voete, neem hom weg. Dit was nou die individu wat sonder 'n bruilofskleed daar was, die bruilofsaal. Het voorgegee dat hy 'n volgeling van Jesus was. Dan staan daar, werp hom in die buiterste duisternis, daar sal geween wees en geknars van die tande. Nou, in Matteus 13 word daar vir ons gesê, laat al twee, dis nou die koring en die onkruid, laat al twee saam groei tot by die oes. En in die oestyd sal ek vir die maaiers, dis die engele sê, maak eers die onkruid by mekaar, bind dit in bondels om dit te verbrand, maar bring die koring by mekaar in my skuur. So my broer en suster, ten slotte, vind die oordeel plaas voor die wederkoms van Jesus? Ja. Vind dit plaas in die hemel? Ja. Word almal geoordeel? Ja. Wat is dit wat geoordeel word? Nee, jy dink nou verkeerd. Nie jou werke nie. Of jy 'n bruilofskleed aan het. Of jy die kleed wat Jesus Christus vir jou verwerf het aan die kruis en aangebied het met die uitnodiging om sy kind te word, of jy dit aanvaar het en aangetrek het. Daardie kleed is Jesus se toebedeelde geregtigheid wat geopenbaar word, ja, in ons karakter en ja, in ons woorde en ja, in ons dade en ons werke elke dag in die lewe. En prys die Here, daar gaan 'n volk wees. Die Bybel sê dit, Jesus sê dit, hy gaan 'n volk hê, dit gaan nie 'n baie groot gedeelte van die wêreldbevolking wees nie, maar daar gaan 'n volk wees wat aan die bruilofsmaal gaan sit
wat nogtans gaan tel in 'n getal wat niemand kan tel nie. En wie gaan hulle wees? Hulle sal teen die lam oorlog voer, lamme sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Hulle is genooi, hulle is geroep, hulle is gekies, maar hulle is ook getrou. Jesus het jou genooi, my liewe broer en suster, my liewe vriend, my liewe jong mens. Jesus het jou genooi, het jou geroep, het jou gekies. Neem dit wat hy vir jou wil gee. En bid dan dat hy vir jou die krag sal gee om getrou te kan bly. Dis ons gebed vandag, dat elkeen van ons wat deel het aan hierdie reeksie, Jesus se toebedeelde geregtigheid sal ontvang, en dat dit dan sal reflekteer in 'n karakter wat soos syne is in ons lewe hier van dag tot dag. Maar mag die Here dit gee, dat ons nie net as genooides daar sal wees nie, maar beklee met die kleed van geregtigheid, en daar by daardie bruilofsmaal sal aansit. Mag die Here dit gee. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike, diep, ondeurgrondelike studie is hierdie nie. Ek bid dat U die naprediker self sal wees deur die Heilige Gees, en die diepte van U woord in elke hart sal gaan lê wat hierna geluister het. En dat ons, Here, die voorreg mag hê om daar aan daardie bruilofsmaal te kan aansit, beklee met die geregtigheid van Jesus Christus. Is my gebed in sy naam. Amen.